Judas kom met 'n skare, met swaarde en stokke. Hy gee die teken: "Die een wat ek soen, dit is hy." Hy kom nader, gegroet, "Rabbi," en soen hom. Ja. Jesus sê: "Vriend, doen waarvoor jy gekom het." Hulle gryp hom. Hy word voor die raad gebring, valse getuies kom, maar hulle getuienis stem nie ooreen nie. Die hoë priester vra: "Is u die Christus, die Seun van God?" Jesus sê: "Hy sê dit." Petrus sit buite by die vuur. Hulle sê: "Jy was ook saam met hom." Hy ontken weer en weer, die haan kraai. Jesus word na Pilatus geneem, die skare kies: "Laat Barabbas vry." Wat moet ek dan met Jesus doen? Hy moet gekruisig word. Hulle slaan hom, spuug op hom, sit 'n doringkroon op sy kop. "Hail koning van die Jode." Yeah. By Golgotha kruisig hulle hom, bo sy kop staan: "Dit is Jesus, die koning van die Jode." Yeah. Van die 6de uur af kom daar duisternis oor die hele land. Omtrent die 9de uur roep Jesus: "My God, my God, waarom het U my verlaat?" Hy roep weer hard en gee sy gees oor. Die voorhangsel skeur van bo tot onder. Die aarde bewe. Die offisier sê: "Waarlik, hierdie man was die Seun van God."